Goeienaand allemaal. Maak nie saak wat die deel van die dag dit is wat jy na my gaan luister nie, maar die Here lê op my hart om my getuienis op hierdie groep te deel. En ek glo en vertrou dat dit sal vir mense van nut wees, want baie mense beleef daai situasie in hulle lewens. En ek smeek die Here dat van die dinge wat die Here met my gedeel het, dat met jou gedeel sal word. So kom ons bid saam en vra die Here se seën. Here, U wat die lewende, heilige, almagtige God van ewigheid is en wat die ewigdurende bestuurder is van almal van die heelal. U wat my verlede ken en my toekoms ken en U wat elkeen se toekoms op hierdie wat hierdie video kyk sal ken en nooit verras kan word nie, want U is God en U word nie verras nie. Voor U troon kom buig ek laag en kom vra Here dat U in hierdie oomblik hierdie getuienis wat U die eer toe kom sal gebruik om ieder en elkeen daar buite wat dit hoor se lewe aan te raak deurdat dit wat gebeur het iewers in hulle lewens sal inspreek. Ek loof en prys U wonderlike naam, lewende God van die heelal, want U is waardig om daardie boek oop te maak, is 'n seels te breek wanneer die boekrol daar afgelees word. En ek vertrou U Here dat U hierdie siel en die siele wat hierna luister wat U besig is om voor te berei vir U koms, op die plek sal bring waar heiligmaking in 'n formele verhouding en 'n werklike verhouding met U die daaglikse wandel sal wees waar volgens hulle lewens sal inrig. Ek loof en prys U daarvoor en vra Here hierdie getuienis sal seën dat U met my sal wees elke woord. Die woorde wat ek spreek, Here, moet wel behaaglik wees voor U aangesig. O Here, my rots, my verlosser, en niks wat ek sê mag nie van U afkom. Daarom vra ek U dat U nou met my sal gaan en dat die woorde wat ek spreek wel behaaglik sal wees. Ons loof U, wederkomende koning, ewig regerende koning en die koning wat binnenkort geregtigheid gaan kom regstel en die wat in U wederbaar is en wat deur U aangeneem is, in U koninkryk gaan innooi om saam met U te regeer vir ewig. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, baie dankie vir die geleentheid om my getuienis met julle te deel. My naam is Leon Smith, ek is 'n inwoner hier van Windhoek, Namibië. En so die wat ek moontlik sien en met ander wil deel, voel vry om dit te doen. Ek het niks om voor die Here weg te seek nie. Ek is gebore in Namibië en groot geword in 'n geestelike huis waar my ma baie groot liefde vir die Here gehad het nadat sy tot bekering gekom het en ek hierdie ding nie kon mooi begryp hoekom mense so geestelik kan wees nie. Ek het baie uitdagend gelewe. Nou, ek gaan nie oor my verlede spog nie. Want baie mense spog oor hulle verlede en vertel vir almal hoe sleg hulle was, maar eintlik brag hulle oor hoeveel hulle kon drink en so voort. Ek gaan dit nie doen nie. Nee, die Here lê dit op my hart om te sê dat ek is op 'n vlak van veilgoed gewees wat die Here alleen weet dat dit was dat hy my nie van kant gemaak het nie. Dit is 'n goddelike wonderwerk. In my getuienis is daar 'n paar mense wat ek kan na verwys wat deur hulle gebede vir my baie beteken het, onder andere my ma wat vir my gebid het 'n hele lewe lank nadat sy waarlik leer ken het. Ook my oom is my oom Andre hier van Gobabis en dan Martha. Martha was die huisbediening wat my omtrent groot gemaak het. En miskien net begin by die begin van my getuienis deur te sê dat ek het was baie rof. En een dag het ek wakker geword en ek onthou ek het gevoel die bed beweeg en toe ek opkyk en sien ek hier staan Martha, groot dammara vrou, op haar knie en sy bid en sy huil vir die Here oor Leon se siel. En sy was baie lief vir die Here en ek weet sy is nou by die Here Jesus, maar ek weet dat dit daai gebede het werklik vir my 'n effek gehad op my bekering, toe ek tot bekering gekom het. Nou ek moet net sê, van my skool daar af het ek net een meisie in die oog gehad. Ek was veel goed. Ek het 'n ding in my gehad, 'n vroumens kon jag. Maar my standaard 8 meisie het toe my vrou geword. Baie skade aan haar berokken. Maar toe ons matriek was, het ek vir die Here 'n ooreenkoms aangegaan en gesê, as hy my sou deur matriek ry, sonder dat ek met vrystelling, as ek weermag toe kon gaan en offisier word, as ek sou kon gaan studeer sonder om 'n vak te sleep en dan nog met my vrou Hanelie trou,
dan sal ek my lewe vir hom gee. Nou, ek kan min sê, dit het precies so gebeur, die Here het dit vir my so uitgewerk, en hy het my, op my keuses teruggegaan. Maar kom ons, maak net 'n sprong, terwyl ek weermag toe is, maar almal se weermag lewens was rof, was op die grens, was 'n offisier, en ek het teruggekom, Suid-Afrika, ek het teruggekom Windhoek toe en toe Suid-Afrika toe gegaan vir studies, weer met my meisie van die skooltyd uitgegaan, en baie wilde dinge gedoen. Inteendeel, ek het tydkeer in my, sy het nie geweet van alles nie, maar ek het tydkeer baie rondgehardloop en dan dinge rondgedoen. Soveel so dat die Here my op een stadium toe ons getroud is enig wakker gemaakt het en gesê het, jy moet jou vrou alles deel, want jy het baie geheime vir haar. Ek moes toe 4 die oggend deel en die Here het die situasie voorberei. Ek praat dus weer in my huwelik in. Maar ek sal daarby kom waar hy net vaak, waar sy gesê het, as die Here jou kan vergewe, dan moet ek jou vergewe, want ek weet jy is 'n heel nuwe skepsel. Nou, miskien moet net dan nou teruggaan na toe ons nou klaar is met ons studies. Drank het 'n groot rol in my lewe gespeel en vroumense, geld. Vroeg in my lewe begin my eie besigheid en baie dinge probeer, maar baie dinge het uitgewerk en baie dinge het nie uitgewerk nie. Maar miskien is dit beter om nou te begin by die punt waar my vrou een aand by 'n diens, toe soos net getroud, ons is in September 92 getroud, en onmiddellik na die huwelik het ek gevoel ek wil wegbreek. Ek het gedag hier na 4 maande gaan skei, en toe het ek nou al redelike kerststok van vroumense agter my, en ons verloving was op 'n stadium uitgewees oor dit en sovoorts. Nou, wat toe gebeur het was net, ek het sy het die eerste Here ontmoet, en dit was by die diens gewees in Kaap, en sy het werklik ontmoeting met die Here gehad, en op haar eie het bekering gekom, en ek het gedog, okay, hierdie goed hou gewoonlik so 'n paar weke. Ek het een keer op die trappe by hulle huis, toe ons nog jonk was, het ek een keer die Here aangeroep, my maat altyd my vertel van bekering, en dit was my net 'n proses gewees wat nie baie lank hou nie, en dan geval mens maar weer terug. En toe sy dit doen, toe ons getroud is, toe dog ek nou, dit is gaan oorgewaai, dit is nie lang nie, maar sy het vasgebyt, en sy het vir my begin bid, my ma's gebede van vroeger, die oom Martha's gebede, en so was. Nou, in daai tyd het oom Andre van Gobabis al baie keer my details die geestelike goed gedeel, maar hy sê toe vir my jong, hier is die predikant in die dorp, in Kaapstad, by wie jy moet uitkom, hy doen dienste oor die eindtyd. En ek het toe gegaan na die dienste toe, en dit was Dominee Sevenster van Tygerberg gemeente, en ek het toe by die dienst uitgekom, en die eerste aand het die Here my gepraat al, maar ek wou niks doen nie, en die tweede aand, die derde aand toe daar was, toe vraag hy aan die einde, wie hier, steek dit julle hande op, maar jy hoef nie vorentoe te kom, steek dit jou hande op as jy kan bid, en my vrou was aan my linkerkant gewees, en ek onthou, ek het my hand so in die rechterkant so opgesteek, want ek wou nie aan gehad dat sy moet sien nie, en ek het gesê, ek steek my hand op, en wat toe gebeur is, ek het, en ek wil eindelijk oor my detail gepraat het in my verlede, dit was skrikwekkend gewees, die dinge wat ek gedoen het, maar weet net dit, terwyl ek my hand opsteek, het ek besef, maar ek steek my hand op, want ek is vuil goed, en wat toe gebeur het was, ek het my hand laat sak, en het gebid, en ek het in die kar geklim, en my vrou het vir my gesê, terwyl ons so terugry daarop, by Panorama Kliniek, Leon, wil jy nie teruggaan, en met die dominee gaan gesels nie. En ek het vir my vir gesê, dis my saak, ek sal dit met die Here uitsorteer. Nou wat toe gebeur het was, voor ek Panorama Kliniek sy robot geslaan het, het ek in my hart gesê, as ek nou terugry na die dominee toe, en hy sit en wag in die kerk, vir my, dan weet ek, God het 'n afspraak met my. En ek het in daai oomblik die voertuig omgedraai, en ek het teruggery, en dit was 'n redelike ver end al, so ek het nie verwag iemand gaan nou wees. En toe ek daar kom, toe sien ek, daar is van die ligte af, maar die een deur is oop, en ek stap in die deur, by die deur, en sy is by my, en hier sit die dominee reg voor die kansel, en wag. En ek onthou baie goed, toe ek by hom kom, was sy woorde gewees, is dit vir jou vir wie ek moet wag? En ek het gesê, dominee, sal die Here gemors vat, sal hy drek vat? En sy woorde was, dis waar in die diens wat die Here is, hy vat drek en hy maak die moeite werd. En ek het voor die Here gebreek,
op die meest kragdadigste wijze het hy my blootgelee aan myself, my voorgestel aan hierdie gemors, en ek kon die Here Jesus ontmoet, en ek en my vrou het toe haar reeds, maar sy het weer haar lewe aan die Here oorgegee, en ek het saam met haar. En ons is daar uit, en ek het vir myself gesê, daar is nie vlinders nie, maar ek het geweet, in my onderbewussin iets bonatuurlik gaan gebeur, want in die tyd voor dit, het ek ongelooflik uitdagend gelewe. Ek het sommer op sandhope gestaan, ek het 'n konstruksiebesigheid in die Kaap gehad, en ek het op die sandhope gestaan, dat ek God gevloek, en gesê, as hy daar is, sal hy my met 'n weerligstaal tref, en hy het nie. En ek het altyd gesê, sien, hy is nie daar nie. So ek het regtig die Here uitgedaag. En wat toe gebeur het, is ek het, in daardie tyd, het die Here 'n paar dinge oor my pad laat kom, groot geleenthede en sovoorts, en ek het baie begin, dis nou voor my bekering, baie begin drink en sovoorts, en hier staan ek, en ek sê, sal die Here drek vat, en omdat ek die Here so gevloek het, en met hom te, en regtig daarop uit was, om uiterstes te doen, en ek het uiterstes gedoen, het ek die aand besef, hier kom probleme. Nou wat ek nou vir julle vertel, het my gebeur, in my binnenkamer, en het was een ongelooflike, vreesaanjaande ervaring, wat ek die volgende oggend met die dominee gaan bespreek het, ek het na hom toe ek het hom gebel, en met hom by hom uitgekom, en hom gesê, dit wat gebeur het, en ek gaan dit met u nou deel, as nie as deel van sensasie nie, maar dit is wat my gebeur het. Ons het gaan slaap die aand, emotioneel, ontsettend aangeraak, dit was net na 12 die nacht, het die persoon in my kamer verskyn, en hy het my gesê, het was in swart gekleed gewees, in sy oë was ek rooi lijntjies gewees, maar ek kon nie in die gezicht iets uitmaak. En hy het vir my gesê, die woorde, volg my, en ek sê, jou ryker maak as jou drome. Nou, geld was vir my verskriklik belangrik. En ek het besef, toe hy dit vir my sê, hierdie is nie van Christus af nie, dit is nie van die Here af nie. En hy het vir my gesê, volg my, en ek sê, jou ryker maak as jou drome. En ek onthou, ek het gekyk of my vrou slaap, sy was vast in die slaap, ek het afgerol van die bed af, gesê, Here, asseblief, breek deur, wat gaan aan, en in die oomblik het hy verdwyn. Nou, ek het op my knieën geblei vir die tyd, maar, omdat ek emotioneel moeg was, het ek weer op die bed gaan lê, teen 3 uur, was dit weer die soortgelyke ding, maar hierdie keer was dit 'n ander figuur gewees, soos ek aan die dominee verduidelik het, dit was 'n figuur gewees, soos 'n aardworm, met het baie nou basis waarop hy gestaan het, maar met 'n klein koppie, maar dit is 'n afskuwelike stem, selfde woorde, volg my, ek sê, ryker maak, ek sê, drome, ek het dieselfde gedoen, ek het my knie geval, en wat toe gebeur het, was net, dat hy weer beweeg het, wegbeweeg het, die derde keer, was dit net 'n stem, en ek het die grove stem gehoor, en ek het my knie geval, gesê, Here, as u nie deurbreek nie, hoe gaan ek dan nou aan hierdie getuienis, of hoe kan ek vas aan geloof, en die volgende oomblik was daar, 'n baie helder lig in my vertrek gewees, en dit kom al vir 28 jaar saam met hierdie getuienis, was daar baie helder lig in die vertrek, en die woorde deurgekom, ek is die weg, die waarheid in die lewe, niemand kom tot God die Vader behalwe deur my nie, dis wat in daai oomblik deurgebreek het, en ek het vrygekom in totaliteit van wie ek was, en ek het onmiddellik verlig gevoel. Nou om 'n prentjie te skets, die volgende oggend, ek het die vorige paar dae nog my werkers, op 'n Vrydag het ek altyd vir hulle, ek het in die konstruksiebedryf, het ek hulle gaan betaal, maar ek het gesorg dat daar genoeg drank op die kar was, het ek alles kon terugkoop teen 'n profijt, het ek al my geld teruggekry, en ek het 'n profijt gemaak daarop, en hulle gesin het my later gebel, en gesê, moet dit asseblief nie doen nie, en ek gesê, man, dis nie my probleem nie, gesels met jou man, ek wil geld maak, en daar die maandagochtend, moes ek na my mense toe gaan, en op my knieën voor hulle val, en hulle om verskoning vra, en vra dat die Here my, dat hulle my sal vergewe, en dat God my sal vergewe, vir die totale onkunde wat ek geopenbaar het. En, ek het alles wat ek in my huis gehad het, in 'n oomblik het ek die muziek en die drank besluit, ek gaan het uitsorteer, ek gaan die muziek vat, en gaan het op uitbrand, want ek was in grunge, heavy metal in, headbangers, en ek het, daar was baie drank in die huis, en ek moes dit gaan uitgooi het, en teendeel, hulle het my nog gevra, my werkers, ek het een groot drom gegooi, en brand gesteek, en my gesê, kan hulle nie kry, en sê ek nie, daar is nie manier nie, ek gooi dit weg, ek het enig iets, wat nie van die Here af was, het ek verbrand, en,
ek het hierdie pad met die Here begin loop, ek het oombliklik begin studeer ensovoorts, maar na 6 maande het daar afkoeling gekom, en een dag het ek in een van my huise ingestap, wat ek besig was om te gebou het, en die plafon het ingesak, want iemand die plammer se pypwerk het losgetrek, en ek onthou die elektriesien het by my verby geloop, een van sy hulpmense, en het vir my gesê, dis al nou 'n lekker gemors, en ek het my weer verloor, en ek het hom gegryp om te slaan, en toe, ek hom teen die muur vast, ek toe sê vir my dog, Jesus Christus, en toe knak die Here my, en ek moes vir hom baie groot om verskoning vra, ek het voor die Here gaan buig, daar op 'n sandduin, en gesê, Here, vat alles weg, as daar enig iets tussen my en u staan, dan vraag ek u om het weg te vat nou, min wetende, dat Volkskas Bank op daai stadium met Absa onderhandel, en dat hulle een transaksie sou afhandel binnen die week wat ek het gebid het, en dat hulle oornag my fasiliteite sou oproep, en dat ek oornag basis niks sou hê nie, glad nie. En wat toe gebeur is, ek verloor, ons het alles verloor. Ek wil toe op een stadium, en ek los nou maar baie detail uit, wat as iemand my so bel, oor kan ek verduidelik, maar ek wil toe op een stadium, na 6 weke na die gebed, uit die Kaap uit wegvlug. En ek het van my goed so'n bietjie gaan wegsteek, om te kan kyk, as ek kan vryspring, as die mense wil kom opeis. En wat gebeur het was, ek het een aand, een vriend van my gebel, wat by een maatskappy gewerk het, sy naam was, ek sal sy naam noem, en ek geloof nie, hy sal een probleem naam heen, Wayne McDooling. En ek het vir Wayne gesê, Wayne, ek het vreselik gehuil op die telefoon, oor wat ek gedoen het voor het, dus ek het eindelijk met my oom gesels, in Gobabis, en gesê, ek gaan die land verlaat, ek het klaar die meubelvervoermaatskappy gereel, en sovoorts. En hy sê vir my, ek bel jou nou terug, Leon, wacht net so'n bietjie voor die hierdie goeders finaliseer, en hy het die Bybelstudie op baie stadium gehad, en hy het gebid vir my. En hy bel my terug, en hy sê vir my, jy moet hierdie mense face, jy moet hulle in die gesig kyk, want die Christen hardloop die weg nie. Wat toe gebeur het was, ek het gedink, is onmoontlik, en die lorry is op pad, maar ek bel vir Wayne, en Wayne sê vir my, Leon, ek gaan nie die maatskappy noem vir wie hy gewerk het nie, maar hy sê vir my hierdie woorde, ja, wat gebeur het is, hy dog toe ek hul op die telefoon so en so maat, dat ek dacht, dat ek gesins my gevrou vermoor het of iets. En want hy het ingestorm gekom by die huis, hy het nie ver van my af geblein, en het vir my gesê, wat gaan aan, ek vertel vir hom, en hy het vir my gesê, moet nie waar hy nie, ons sal die ding uitsorteer. En, dit is my soos verligting om te sê, kyk wat gebeur, die Here is besig om te werk, en die volgende dag het ek alles wat ek het by mekaar gemaakt en op een voertuig gelaai, en ek het na die een hardware plek toe, wat ek alles deur gesit het, waar hy stadion met toe gerei, en dis hier waar die getuienis in werklik kracht dra, wat God kan doen vir die wat hom lief het. En ek het op daai stadium ingestap en vir die persoon gesê, alles wat ek het, dis die eienaar, die bestuurder van die besigheid, groot koöperatiewe maatskappy, alles wat ek het, is op daai voertuig waar hy buite staan. Jy is welkom te dit, maar ek kan nie jou mee betaal nie, dis verby. En ek onthou, asof ek voor hom nou sit, hy het gekyk by die venster uit, en hy het sy kop gevat met hom so gevryf, en daar was so groen, hierdie rekening met die groen skerms, wat so met so'n liggie geflikker het, en hy het vir my gesê, just give me a second. Nadat ek vir hom gesê het, ek wil gevlug het, en die Here, ek sê vir my, ek probeer nie sag maak, jy kan saak teen my maak, jy gaan niks kry nie, maar ek kom gee vir jou wat ek het. Hy het opgestaan, en het na die kast toe gestap, en het in my leer uitgehaal, en voor hom neergesit, oopgemaak, en het die leer gevat, en hom gekyk, en weer so oor sy voorkop gevryf, het hom toegemaak, en oor hom 2 strepe getrek, en geskryf, file, cancelled. Nou, ek het nie geweet wat op daai stadium beteken nie, wat ek wel weet, is dat, dis wat die Here Jesus vir ons doen, wanneer ons voor hom staan by die kruis. Ons het baie skuld, inteendeel daar was honderde duisende rande se skuld in daai leer gewees. By die steenmakers, by die mense ook, met wie ek met Wayne gesels het, was baie, baie skuld. En hulle skryf het af. In totaliteit was het hele paar honderdduisend wat ek op daai dag moes betaal het, en as by die een begin, die tweede een skryf het af. Nou, ek gaan uit na my vrou, sê dit vir my, just leave the bakkie and everything is fine. Ek gaan uit na my vrou toe, ek klim by haar in die kar, ek het niks oor nie, en sy, en ek ween soos 'n kind voor die Here, en ek besef, iets is besig om te gebeur,
en ek gaan laai op by die werk af, en ek vat die voertuig, en ek ry van plek tot plek tot plek, en allemaal doen precies dieselfde. Vat die leer, kanselleer die leer, ek kan gaan. Niemand het my ooit gesekwestreer nie, of laat sekwestreer nie. Ek is vrygeskeld gewees van alle skuld, soos wat die Heer met ons maak in ons sonde, en ek kon in die oomblik wegstap, met my kop omhoog as kind van die Here, en ek het besef, hy vat my terug na die land waar ek droog gemaakt het, om te gaan getuig en te gaan werk in sy koninkryk. Nou die baie detail rondom dit wat die Here nog gedoen het, is miskien net so paar keer vir julle net noem, is elke keer wat ek in groot besigheid ingeklim het, het die Here my herinner aan die woorde wat ek daai aand gesê het, ek kies Jesus bo Mammon. Ek het een keer te doen gekry met die jongman wat dieselfde pad geloop het, en hy sê vir my, voordat ek my getuienis gee, sê vir my, hy weet hy like Mammon, en ek dacht, toe wacht, kom ons hoor wat sê, en hy verduidelik vir my precies hoe Mammon gekom het, in drie formate, eers as een persoon gekleed in swart, en toe as een worm, en toe op hierdie formaat as een stem. En dit is precies wat ons toen sê vir mekaar, ons weet hoe like Mammon, as een god. Dit is wat my Heere sê, ek in die God of Mammon die nie, dit is een of die een of die ander. En die Heere het rechtig in my groot werk in my leven gedoen. Verder kan ek nie vir julle sê, toe ek die dag uit die Kaap uit wegry, het ek met niks daar wegry, en ek het my vrouse kar, en iets wat achter die kar gesleep het, wat myne was, en ek het teruggekom en my skoonouers kon bly, wat al twee nie meer met ons is nie, wat die Heere, wat weg is van ons af, in sy teenwoordigheid, en ek het vir 6 weke by hom in die huis geblei, en dit was een ongelooflike moeilike tyd, maar ek het beloof vir myself, ek sal die Heere Jesus nooit te nakom nie. Nou vir veiligheidshalwe sal ek nou nie die name noem van die persoon wat ek nou gaan naar verwijs nie, maar wat gebeur het was, ek het toe werk begin soek, en met my CV rondgeloop fysies, en werk gesoek van plek tot plek, as iemand wat sy eie besigheid gehad het, redelijk groot besigheid gehad het, waarskynlik nou met 'n CV moet rondloop in die straat. Ek kry toe werk as 'n besemverkoper. Ek moes besems en moppe en sovoorts verkoop. Wat toe gebeur het was, die persoon wat die van die pos aangebied het, was 'n absolute godsloonaar en gevloek. En ek weet, ek het ongelooflik verleef, want ek kan nie op my skoonpa se skouers lê nie. En een dag, hy het vir almekaar die Heere se naam eintlik gebruik, en een dag terwyl ek sit, en ek onthou ek het die tas uitgetrek, met 'n klomp moppe en besemkoppe voor my, het hy die Heere se naam eintlik gebruik, en ek het die ding toegemaak en weggestoot van my af, en hom toe gegaan en gesê, meneer so en so, ek kan nie vir jou werk nie, ek kan nie toelaat dat jy die Heere Jesus wat my gered het, uit 'n toestand van totale verlorendheid, ek is drek, het my nuwe skepsel gemaak, so vloek nie, hierdie Jesus is die realiteit, hy is die God van ewigheid, en hy het hom gevra om, en daai oomblik die vloek in my weer, en hy sê ek moet sy kantoor verlaat, en ek het uitgestap en vir myself gesê, Heer, ek weet nie hoe hierdie gaan hanteer, maar my vrou, ons in die inkomst hee, ek het uitgestap uit die plek uit, en ek het, ons het net haar voertuig hier gehad, en ek het met hom teruggerij, ek het die straat rondgerij, tot ek werkstijd nou uitgeval het, en ek wil nie van gesê, ek het my werk verloor nie, en ek het gaan bid in my binnenkamer, en ek het vir die Here gesmeek om vir my iets te gee, en wat gebeur het was, ek het die volgende dag by een bank, 2 dae later, sy dogter nog, ek het gewerk, loop ek weer my CV rond, en ek sien hier sy advertensie in die koerant van iets wat in eiendomme is, wat ek in myself in bevind het, en in die oomblik toe gaan ek, en ek besluit ek gaan die bank toe gaan, en dis iemand toe wat my pa geken het, maar ek het nie gesê, my pa weet nie as hiervan nie, ek het nooit dit gebruik as een geleentheid, ek het nie besef, dis die persoon wat my pa ken nie. En toe ek instap, en ek geef hulle my CV, het ek het afgegeen met die wete in my hand, dat ek is nie opgeleef vir die pos nie. Dit was as een waardeerder. En wat gebeur het was, hulle het my teruggebel of my gesê, ek het die pos gekry, maar teen een baie, baie salaris. Ek kon nie uitkom na mee nie, en binnen een maand wat ek die salaris gehad het, ek het gesien, ek gaat die maakie, en ek het die Here gevra wat voor en toe, en ek het my eie ding weer begin, ek het my skoonpa geld geleen, ek is Johannesburg toe, en terwyl ek weg is, het hulle my oorals gesoek, maar daar was nie selfoon in die baie stadium nie, ek het in die kar geslap, op die service stations in volkos, daar was nie geld nie, ek het in die service stations gestort, en gebad, as ek kans kry, ek het by iemand, een van die vriende oorgeslap, wat een hond gehad het, wat, ek sê het my vir humoristische wijze,
as ek op die grond geslaap en hulle het nie plek gehad in hulle huis nie. En daar het ek wakker geword met die hond as sy been teen my lig en ek het besef ek moet hier uitkom. En ek het my vrou kontak gemaak, sy het my gesê jong, die bank soek jou dringend en ek het die bank kontak gemaak, hulle sê ek moet hulle dringend kom sien. En toe ek hier kom toe in Windhoek terugkom, sê hulle vir my ek het hulle klomp geld gespaar op 'n transaksie, 'n baie groot klomp geld. En deur iets wat ek met hulle gedeel het, as gevolg van my ondervinding in die Kaap, en hulle het vir my 'n pos aangebied by op as 'n konsultant, en ek het 'n geweldige sprong in salaris gemaak. Maar dit was nie lank nie, en ek het in die strik getrap, waarin die Here gesê het, ek moet weer ingaan, en ek wil begin geld maak. En die Here het weer my in die situasie laat beland, dat ek weer van plek tot plek sou loop, om werk te soek. En ek het eventueel by 'n petroleummaatskappy in die dorp werk gekry, deurdat toe ek instap by die onderhoud wat ek afgesmeek het van hulle, het ek gesê, Here, ek gaan nie in hierdie onderhoud kompromie maak nie. En ek het ingestap en gesê, hier waar ek voor julle staan, wil ek voor julle enige woord vir my sê, wil ek vir julle sê, ek is 'n wedergebore, bloedgewasse, diergekoopte kind van die Here Jesus, en ek kan geen kompromie maak nie. Moenie aanvaar dat julle enige geestelike verandering in my sal kan sien nie. Hierdie is ek. En voor my het ek gesit, is 'n groot Zulu man aan my linker regterkant, die persoon wat die onderhoud gehad het, en links van hom was 'n dame gewees. En ek het uitgestap en my vrou laat weet, ons gaan nie die pos kry nie, ek gaan nie die kry nie, want ek het my uit hom uitgepraat voordat ek nog begin het. 4 dae later toe bel meneer die groot Zulu man my, meneer Mshlongo, en hy sê vir my basies dat wat ek gesê het is wat hy voor gebid het die oggend, dat indien iemand inkom en hy sê hy's 'n bloedgewasse, wedergebore bloedgewasse kind, 'n diergekoop kind van God, dan weet hy dis die persoon. Ek het dit nie geweet nie en ek het gevoel om dit te sê. En ek het besef dat wanneer ons vir die Here opstaan, maak nie saak wat die omstandighede is nie, dan sal die Here vir ons intree. Daardie skrif wat sê hy wat vir my opstaan, ek sal vir hom opstaan. En ek het die pos gekry en die Here het geseën, dit is baie baie goed gegaan. En vandag kan ek getuig van ek los baie detail. Ek dink hierdie deel is wat hierdie stukkies is wat die Here wil hê ek moet met iemand deel. Ek kan in 'n aparte sessie as iemand my sou vra deel wat my werklike experience en ondervinding was met die teenoorgestelde geslag en waarom ek so sleg mens was en hoekom die Here my moes verander het. So ek waardeer die feit dat elkeen van julle wat hierna geluister het, dalk iets daai kan kry. Maar ek wil hê julle moet saam met my afsluit in gebed. En as daar enige vraag is, vir 28 jaar het die Here my gedryf in die woord, ek het die woord geondersoek, ek het julle baie vertel van dinge wat op my pad gebeur, maar dis nie soos die idee van my getuienis nie. Jesus het gemors gevat, en het iets die moeite werd gemaak, wat vir hom van waarde is, en ek sien myself as gewas in die bloed van die lam, om regverdig verklaar te word, so dat ek aangeneem kan word, en as seun of dogter en dogter bekend kan staan, en sy die heilige teenwoordigheid, wanneer hy kom, met sy heilige 10.000 talle om ons te kom haal, om saam met hom te regeer, die 1000 jaar en dan die ewigheid. So kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie dat u hierdie wonderlike geleentheid vir my gegee het om my getuienis te kon deel. Ek eer u. Ek vra u in hierdie oomblik, Here, God van almag en alwetendheid, dat die wat dit hoor, in hierdie oomblik waarde daai kan kry. Here, ek het dit nie gedoen om die mense raak gesien te word nie, maar om agter die bloed van Jesus weg te kry. En te sê dat ek is 'n swakkeling, ek is 'n mens met baie foute, maar dankie Here dat U my gered het. Ek sit hier onder in 'n warehouse waar dit heerlik reën op die dak en ek wil vir U eer daarvoor dat U hierdie wonderlike geleentheid gegee het sodat ons Here in hierdie oomblik U troon kan nader deur die voorspraak Jesus Christus by die Allerheiligste in deurdat die voorhangste geskeur het. Ons eer U Jesus vir ons voorregte wat ons het as kinders van God om die troon te kan nader en dat ons mag lewe in daardie gewete. Ek bid nou Here dat U elkeen sal seën wat dit gehoor het, dat U met ons sal gaan. Ons loof en prys U wonderlike naam. U is ons God. Ons waardeer U. Ons eer U in Jesus naam. Amen.